Nou ja, welkom vanavond, na aanleiding van Sondagse boodskap oor wat is vleeslik en wat is geestelik. Wat my verrassing was, is toe nie sonde nie. Die kracht wat in my werk is, die wet van Moses of die liefde van God, wat bepaal wat is ek. Dit is een grote. Vanavond wil ek so ietsie praat oor sonde. As God na sonde kyk, is sonde dood. God het geen bewustheid van sonde nie, God het geen herinnering van sonde nie. Ons weet 1 Korintiërs 15, 56 sê, die loon van sonde is die dood, en dit wat sonde krag gee is die wet. Dis hoekom hy verlossing gebring het, uit ons loon kom word, uit ons loon vir ons kom smaak, toe smaak hy ons dood namens ons, en toe word hy ons sonde. En toe volbring hy die krag, wat sonde krag gee met die loon, die wet van Moses. Daarom is het uit genade, dis een geskenk, dis nie in ons vermoë nie, maar wat ek vanaand bietjie wil na op hamer is dat, en die, ek gaan vanaan dit noem, sonde is dood. Ek gaan vanaan bybring, die dood is ook dood. As God na sonde kyk, as God na die dood kyk, is het dood. Sonde is dood. Sonde is dood vir God, en geen sonde voor hom, so ook die dood. Hy die loon van sonde en sonde geword, en gedeel daarmee. Sy opstanding was sonder sonde en sonder dood. Daarom is hy die eerstgeborene uit die dood as sonder sonde. So ook jy as sy lichaam. Kyk wat sy kos is die 1 vers 18. Is goed wat vers 18 hamer ons baie op. Met ander woorde mense, sonde is dood vir God. Daar is nie meer sonde. Die dood is dood vir God. Dis wat Openbaring sê oor die poel van vuur. Wat was die poel van vuur? Die dood en die doodryk was gegooi in die poel van vuur. Wat is die poel van vuur? God is een verterende vuur, is die liefde van God. So die doodryk, dis hoekom op die kruis, toe hy sterf, toe gaan die graf te oop, toe deel hy met die doodryk, toe deel hy met die dood. Dis hoekom as iemand nou sterf, hy sterf nie, hy ontslaap net, hy slaap net vir God. Want God het klaar gedeel met sonde en die dood. En toe hy uit die dode opstaan, en ons saam om opstaan, toe staan ons op, uit die dood. Toe staan ons op, sonder sonde, want sonde is dood. Daarom sê Kolossense 1 vers 18, hy is die hoof van die lichaam, namelijk die gemeente, hy wat die begin is, die eerstgeborene uit die dode, so dat hy in alles eerste kan wees. Nou as hy die hoof is, en ek is die lichaam, en hy is die eerstgeborene uit die dode, dan is ek as lichaam ook die eerstgeborene uit die dode. So sonde en die dood, is vir God dood. Hoekom gaan die mens nog dood? Want dis nog steeds ons bewustheid. Dis nog steeds ons platform waarvan af ons redeneer. Dis die hartseer van dit. Die probleem is, ons glo dit nog steeds. Ons glo nog steeds in sonde, ons glo nog steeds ons is sondaars, en ons glo nog steeds ons moet doodgaan. Dis die hartseer van dit. Want hoe werk God? Voordat God iets begin, volbring hy dit. Dit is klaar volbring. Jy is heilig, jy is onberispelik, jy is sonder gebrek, sonde het gesterf, die dood het gesterf, jy is heilig, jy is opgewek, en jy op die nieuwe weg, jy is die lichaam, maar as ons nie gaan gelijkvormig word, aan sy dood nie, so dat sy opstandingskrag in ons manifesteer nie, in ons bewustelike bewustheid nie, is daar vir ons dan nog sonde en die dood. Kyk het gauw wat sê Romeine 6, en wat is die krag? Wat is die krag wat sonde krag gee? Wat is die krag wat die dood nog krag gee? Die wet van Moses. Dis die hartseer mense, om nog vleeslik te wees. As het sonde gehoor, as ek vleeslik is, kan ek God nie behaag nie. Ek is nog steeds in vijandskap, terwyl hy op die kruis deur sy lichaam, sy vleeslichaam, die vijandskap tot niet gemaak het, die wet van werke, ons eie vermoë. So is iets wat ons moet glo. Is iets wat ons moet glo. Kyk gou wat sê Romeine 6 vers 11. Romeine 6 vers 11 sê, so moet julle ook reken. Wat beteken reken? Oortuig, bewus. So moet julle ook reken dat julle wel vir sonde dood is, maar lewend is vir God in Christus Jesus. Nou, as dit beteken, as ek vir sonde dood is, beteken dit sonde is dood. So moet ons reken, so moet ons bewustheid wees. Sê vir my, as ek so in die algemeen kyk na die kinders van die Here, die Christene, is dit hulle bewustheid? Dit is beslis nie ons bewustheid nie. Dis hoekom daar gebeur iets met ons nog, wat veronderstel is om dood te wees. Maar in ons eie denken, in ons eie bewustheid manifesteer ons dit. So die dood, die manifestatie van die dood, in jou eie bewustheid sit tussen jou twee ore. En dat is iets wat het krag gee, en dis die wet van Moses. In ons werke, in ons vermoë. Kyk wat sê vers 13. En moenie julle lede stel tot beskikking van sonde as werktuie van ongeregtigheid nie,
Maar stel jezelf tot beschikking van God, luister mooi, als mensen wat uit die dode levend geworden het. Wow. So, moet ik wacht ek om dood te gaan, of is ek, as die opstanding die begin, uit die dode reeds klaar levend gemaakt? Is dit jou reken, is dit jou bewus? Mensen, dit is gegroot, dit is een groot stelling. En God kan verder niks doen voor ons hier, het is klaar gedoen, het is volbring. En God het niks te doen met dit meer nie. Want Jesus Christus het dit voor ons kom manifesteer. So met andere woorden, wat moet ons reken, wat moet ons bewustheid wees? Dit moet wees mense wat uit die dode levend geword het. En julle lede as werktuie van gerechtigheid in die mens. Nou, baie belangrijk, die geboorte van Jesus, ons het laatst woensdag gekyk, hoekom het hy gekom, ek het nog eens op YouTube gelaan, nie, of sy tyd nie. Maar kyk gou wat sê 1 Johannes 2. Kijk gou wat sê 1 Johannes 2. 1 Johannes 2. Vers 2. Met andere woorden, mensen, als hij mijn zonde en mijn dood en die wet volbring het, is daar geen loon meer. Daar zit de vraag. Want een loon, hoe ontvang je een loon? Je werkt voor dit. En wat laat jou werk? Die wet van Moses. So als het volbring, daar is niks wat meer een loon kan wees, want daar is niks waarvoor ik kan werken. Dat is een oortuiging, want al wat God behaag is, zonder geloof is het onmogelijk om God te behaag. Wauw. Kijk wat sê 1 Johannes 2 vers 2. En hij is een verzoening voor ons zondes. En niet alleen voor ons dan nie, maar ook voor die van die hele wereld. So as God nou vanavond naar die hele wereld kijkt, wat sien hy? Zonde is dood. Wat sien hy? Die loon van zonde, die dood, is dood. Die graf is leeg, die doderijk is leeg. Ons moet onszelf zien als mensen wat levend geworden het uit die dode. So, dis een bewustelijke bewustheid. Dis een gesindheid, dis een oortuiging, dis een geloofsoortuiging. Wauw. In Johannes 8:51 sê Jesus, voorwaar, voorwaar, Jesus sê dit, voorwaar, voorwaar, ek sê vir julle, as julle my woord bewaar, sal julle die dood in die ewigheid nie sien nie. Dis wat Rudy sê, dis wat Jesus sê. En hy het gekom vir ons verzoening. So daarvoor was Jesus gebore. Hoekom was hy gebore? Waarvoor was hy gebore? Kijk wat sê Matteus 1. Kijk wat sê Matteus 1. Dit wys jy net hoe is ons nog onder die wet, hoe is ons vleeslik. Want al wat sonde kan krag jy nog, is die wet, is een bewustheid. Maar kijk wat sê Matteus 1 vers 21. En sy sal 'n seun baar, en jy moet om Jesus noem, want dit is hy wat sy volk van hul sondes, ek wil sê, dit is hy wat die wereld van hul sondes sal verlos. Nou is die vraag, is ons verlos? Is het volbring? So as daar nie meer sonde is nie, dan kan daar nie meer een loon wees nie. So daar kan ook nie meer die dood wees nie. Daar kan net een vrug wees. Dis hoekom die gees maak lewend. Die gees maak lewend. So, ek besef maar net, hoe is ons nog steeds uit ons onkunde vleeslik? Hoe wandel ons nog steeds in vyandskap, terwyl God wonder wat gaan met ons aan, want God is bewus van niks, behalwe van liefde, behalwe van lewe. Jesus het ons sonde geword, die loon van sonde ons dood namens ons gesmaak, en opgewek, hy is opgewek vir ons regverdig maak. Kyk wat sê Romeine 4, Romeine 4, 25. Is dit nie fantastisch hier? Is dit nie groot hier? Kijk wat sê Romeine 4, 25. Hoekom het hy ons sonde geword? Hoekom is hy opgewek? Romeine 4, 25 sê, hy wat oorgelever is ter wille van ons misdade, en wat opgewek is ter wille van ons rechtvaardig maken. Wow. Moet jy rechtvaardig word, of is jy gerechtvaardig? Reeds. Daarom kyk gou wat sê Hebreërs 10 dan oor dit. Hebreërs 10 geoor dit. Hy is opgewek vir ons rechtvaardig maken. Daarom kyk gou wat sê Hebreërs 10 nou. Hebreërs 10 vers 9 sê, hy het daarna gesê, kyk, ek kom om u wil te doen, o God. Hy neem die eerste weg, hy neem sonde weg, hy neem die dood weg, hy neem die wet weg, hy neem die eerste weg, hy neem die eerste beginsels weg, hy neem die ou verbond weg, hy neem die dit wat jy doen, dit doen my 28, so dat jy, as jy dit doen nie, is jy vervloek. Hy neem die eerste weg om die tweede te stel. Kijk wat sê vers 10. Deur hierdie wil is ons geheilig.
door die offer van die lichaam van Jesus Christus. Net eenmaal. Daar sal nooit weer een offer wees nie, want daar is die sonde nie. Daar sal nie weer een opstanding wees nie, want daar is die meer dood nie. Hoor wat ek sê, daar sal nie meer weer een opstanding wees nie, want daar is die dood nie. Jezus, ek maak grootstellings. Ek maak grootstellings. Daarom kyk hoe kostbaar is Hebreërs 1 vers 3. Kyk hoe kostbaar is Hebreërs 1 vers 3. Hoe kostbaar is vers 3. Hy wat die afskynsel is van sy heerlijkheid. Nou hy is die hoof en ek is die lichaam. So dan is ek ook die afskynsel van sy heerlijkheid. En die afdruksel van sy wese. En hy wat alle dinge dra deur die woord van sy krag. Na die deur homself die reiniging van ons sondes bewerk het. En gaan sit in die rechterhand van die majesteit in die hoogte. Maar hy is nie al een wat gaan sit het aan die rechterhand. Kyk wat sê Efesiërs 2 gehoor dit. Kyk wat sê Efesiërs 2. So in kort net. In kort net. Kyk wat sê Efesiërs 2 oor dit. Efesiërs 2 vers 4 sê, maar God wat ryk is in barmhartigheid, het ons deur sy grote liefde, dankie Jesus, waarmee ons lief gehad het, ook toe ons dood was deur die misdade, lewend gemaak, saam met Christus. Sê vir my, as jy dood was deur die misdade, omdat daar 'n loon was, maar jy is nou lewend gemaak, saam met Christus, en jy dode opgewek, is daar nog 'n loon? Moet jy nog dood gaan? Is daar nog 'n bewustheid van sonde? Ook toe ons dood was, vers 5, ook toe ons dood was deur die misdade, lewend gemaak, saam met Christus, uit genade is julle gered, saam opgewek, saam laat sit in die hemele, in Christus Jesus. Hoekom sit ons saam met hom? Want daar is geen loon meer nie. Daar is geen sonde meer nie. Daar is geen dood nie. Loon van sonde en die dood was saam met ons, saam met hom gekruisig. Ons is van mening as een gesterf het, het allemaal gesterf. So ons het ons loon klaar weggesterf. Daar is nie meer een loon nie. Is dit nie groot nie? Is dit nie meer groot? Is dit nie groot nie? Daarom, hoekom gaan die mens nog dood? Wat is die rede? Kijk wat sê Romeine 8. Hoekom gaan die mens dan nog dood? Hoekom gaan ons dan nog dood? Kijk wat sê Romeine 8. Romeine 8 vers 6. Want wat die vlees bedink, wat die wet van Moses bedink, is die dood. Maar wat die gees bedink, is lewe en vrede. So, hoekom is daar nog dood? Hoekom gaan die mens nog dood? Dis die bewustheid van die mens, omdat ons nog sit met die ou denke. Ons is nie vernuwe in die gees van ons gemoed, in ons denke nie. Daarom, kyk hoe groot is dit. Kyk wat sê Romeine 6 vers 4. Romeine 6 vers 4 sê, ons is dus saam met hom begrawe deur die doop in die dood, sodat, daai woordjie sodat het krag, sodat net soos Christus uit die dode opgewek is, deur die heerlikheid van die Vader, ons ook so opgewek is deur die heerlikheid van die Vader, ons ook so nou in 'n nuwe lewe kan wandel. Hoe lyk hierdie nuwe lewe? Daar is geen loon, daar is geen sonde, daar is geen dood. Hoe lyk hierdie nuwe lewe? Ek sluit af, kyk wat sê 2 Timoteus 1, en ek wys vir jou hoe lyk hierdie nuwe lewe. Wow, dankie Jesus. Dankie Jesus. Kyk wat sê 2 Timoteus 1 vers 9. Hy wat ons gered en geroep het met die heilige roeping. Ek gaan so 'n bietjie wag, ek gaan 'n slukkie koffie vat net. Ons verstaan. Ons verstaan. Ons verstaan. Jy wat nie vanaand hier is, jy sal nie verstaan nie. Maar ons verstaan wat hier is. Wat is die nuwe weg, die nuwe lewende weg, waarop ons is? Dit begin by 'n vernuwing van my denke. Wat is die nuwe weg? 2 Timoteus 1 vers 9 sê, hy wat ons gered en geroep het met die heilige roeping. Ai, dis mooi. Nie volgens ons werke nie, maar volgens sy eie voorneme en genade, wat ons van ewigheid af in Christus Jesus geskenk is. Nou vertel hy vir ons. Maar wat nou geopenbaar is, deur die verskyning van ons verlosser Jesus Christus, wat die dood tot niet gemaak het, en lewe en onverderflikheid. Wat is onverderflikheid? Wat is onverganklikheid? Jou lichaam, sy tempel, hoef nie meer verderwing of verganklikheid te sien nie. Hy kom lewe en onverderflikheid aan die lig gebring deur die evangelie. Maar die probleem is, dit wat hy aan die lig gebring het, het ons nog nie verlig nie,
en die mens, die kerk, ons als kerk zit nog in duisternis. Wat is duisternis? Die wet, vijandskap, wat op sy lichaam, die sy vlees, om wegneem het. Maar ons zit nog met de oude denkwijze. So wat weerhou ons van dit? En ek sluit af, Efesiërs 4. Wat het ek om aankondig? Wat is die nieuwe weg? Lewe, onverderfelijkheid, onvergankelijkheid. Mensen, hy het dood tot niet gemaakt. Hy het sonde geword, hy het die duivel met sy werke kom tot niet maak. Wat weerhou ons? En ek sluit af met dit. Kijk wat sê Efesiërs 4. Kijk wat sê Efesiërs 4. En ek sluit af met dit. Is dit nie groot nie? Is dit nie fantastisch nie? Efesiërs 4 sê, vers 18 sê, wat weerhou ons? Mense wat verduisterd is. Hy dit kom aan die licht bring, maar die licht is nog niet aangesit. Ons is niet verlig. Ons is nog verduisterd. Waar? In ons bewustheid. Mensen wat verduisterd is in die verstand en vervreemd van die leven van God. Hoe lyk die leven van God? Onverderfelijkheid, onvergankelijkheid. Door die onkunde wat in hulle is, van wie die verharding van hart. Want de hele zondag jou hart, die kracht in jou hart bepaal, is die vleeslik of geestelijk. Bewaak jou hart meer als alles wat bewaar moet worden. Want uit jou eie hart kom die oorsprongen en die issues. Kan ek maar nog iets hierby sit gauw? Kijk wat sy Spreuke 4. En ek sluit daarmee af. Kijk gauw wat sy Spreuke 4. Is dit nie fantastisch hier? So wat weerhou ons van die waarheid? Net een ding, ons ken nie die waarheid hier. Onkunde. Kijk gauw wat sy Spreuke 4. Spreuke 4. Ons weet Spreuke 4, 8, Spreuke 4, 23 sê, Spreuke 4, ek bly nou 'n bietjie hard, Spreuke 4, 23 sê, bewaak jou hart meer as alles wat bewaar moet word, want daaruit is die oorspronge van die lewe. Maar kyk wat sê vers 18, vers 18 sê, terwyl die pad van die regverdiges is soos die lig van die moreglans, wat al helderder word tot die volle dag. Wauw, ons weet die dood is net 'n skaduwee. Nou die volle dag beteken, daar is geen skaduwee. Met andere woord, die pad van die regverdiges is soos die lig van die moreglans, wat al helderder word tot die volle dag toe. Wauw, wat manifesteer dat het al hoe meer helderder word tot die volle dag? Die waarheid, verlig, lewe, onverderfelijkheid. Maar kyk wat sê vers 19. Die dag, die weg van die goddelose is soos duisternis. Hulle weet nie waar hulle sal struikel nie. En waar struikel ons? Die wet van Moses, as gevolg van onkunde. Vers 20, my seun, luister na wat ek sê, luister na my woorde, neig jou oor tot my woorde, laat hulle nie wyk, laat my woorde nie wyk uit jou oor nie, bewaar my woorde binnen in jou hart, want hulle, my woorde, is die lewe vir die wat hulle vind, en een genesing vir die hele lichaam. Bewaak jou hart, bewaak jou geloofsoortuiging, bewaak jou beginsels, bewaak jou bewustheid van waaraf jy lewe, jou uitgangspunt, jou bewustelike bewustheid, want uit dit is die oorspronge van die lewe. Ek wil ook sê, uit dit is die oorspronge van die dood. Kyk wat sê Jesus, het gesê, gaan afsluit, vraag om verskoning, kyk wat sê Matteus 15, gou oor dit. Ek vraag om verskoning, dat ek nou weer iets inbring, Matteus 15. Kyk wat sê vers 19. Matteus 15 vers 19 sê, want uit die hart van die mens, kom daar slechte gedagtes, moord, egbreek, hoerery, diewery, valse getuienis, lasterlike taal. Dit is hierdie dinge wat die mens onrein, hy word jou onrein verganklik, veroordeel, dood, maak. Maar om met ongewaste hande te eet, maak die mens nie onrein. So dit wat uit ons eie hart uitkom, dit wat ons geloofsoortuiging is, dit wat ons bewustheid is, want wat die vlees bedink is die dood, maar wat die geest bedink is lewe en vrede. So as God vanaand na die wereld kyk, is sonde, het sonde en die dood gedood, saamgesterf op die kruis, vasgenaal. Dat ons onskuld kon verklaar. Ons is op een nieuwe lewende weg. Wat is hierdie weg? Hy kom lewe, hy kom onverderfelijkheid aan die lig gebring. Wauw, dankie Jesus, dankie Jesus. Kyk het gauw vir die interessantheid.
oor ons, wat ons reken, ons is vir sonde dood. Maar dis nie al wat ons bewustheid is, of wat ons reken, of wat ons oortuiging is. Net so interessant het, ek bring het gauw in. Kyk gauw wat sê 1 Timoteus 4 vers 4. Want alles wat deur God geskape is, is goed. En niks is verwerplik, as dit met danksegging ontvang word. Vers 5 sê, want dit word geheilig deur die woord van God en die gebed. In alle oore, alles wat God geskaap het, is heilig. Niks is verwerplik nie. Dit kom terug na wat is my bewustheid? Wat is my bewustelike bewustheid? En as ek dit bedanksegging ontvang, is dit reeds geheilig deur die woord van God en gebed. Dis hoekom ek bid oor my kos. Ek bid oor my kos, want ek heilig dit, want deur God as geskape kan dit in my niks doen nie. Met ander woorde, my rekenskap, my redenasie is, my plek van bewustheid is, die skaapchoppie se vet kan aan my niks doen nie. Net van interessantheid, ek bring dit net in. Is ons Heer van alles? Is ons hier om te heers? Nou, hoekom sukkel ons met sekere goedjies? Want alles wat God geskaap het, is in plek. Met ander woorde, mense, toe hy die sonde word en die loon van sonde word en die dood smaak, toe sterf hy vir die skepping, toe sterf hy vir die skaapchopse vet wat cholesterol bring. Toe sterf hy vir alles. Maar die skaap en die dier en die skepping weet het nie. Daarom wacht die skepping vir die openbaarmaking van die seuns om die skepping ook vry te maak. Deur wat ek reken, deur wat ek bewus is, deur wat my oortuiging is. Wow. Wat is jou bewustheid? En as God alles wat hy geskaap het, klaar rein heilig, daar was een verlossing. Want so lief het God die wereld, hy woord die wereld beteken kosmos. Dit was nie net vir die mens wat hy gesterf het nie, hy het vir die skepping ook gesterf. Hy het gesterf vir die aarde wat onder een vloek was, as gevolg van die Adam. Ek hoor reeds hulle sê nou met die inval in Israel, is dit die tekens van die einde. Terwyl die skepping wag vir die openbaarmaking van die seuns, so dat die skaapchoppie ook kan verklaar word, jy kan my niks doen nie, daar was een prijs betaal, die loon is betaal, sonde is dood, die dood is dood, skaapchop, jy is daar van my lekkerte, ek geniet jou. Omdat ek oor jou bid, want God wat dit geskaap het, is rein. Want dis wat uit my hart uitkom, so my ander, dis my bewustheid eindelijk, as gevolg van die skaapchop en cholesterol, wat my die cholesterol gee. Anders was Jesus' kruisdood sy volbring te vergeefs. En ek sluit af met dit, hoor wat sê Paulus nou in Romeine 14. Sorry, ek bring het somme in, is dit reg so? Kijk dit wat sê Paulus in Romeine 14. Sê vir my, as die skepping waag vir die openbaarmaking van die seuns, en Galasiërs 4 sê, ons is Heer van alles. Dink julle nie eens tyd, dat die verlossing, die volbring moet manifesteer, in alles, net in ons. Maar ons is nog sondebewus, ons is nog doodbewus, geen wonder, geen wonder, skaapchoppie se vet, het inspraak in jou lewe, en bring cholesterol. Hoor jylle, hoe mis ons dit nog steeds, die merk. En dis vir God sonde. Die hele verlede sondag. Ek sluit af met dit, Romeine 14. Hoor wat sê Paulus in vers 14. Hy sê, ek weet en is oortuig in die Heere Jesus, dat niks op sigself onrein is nie. Maar hy wat reken, hy wat bewus is, hy wat oortuig is, dat iets onrein is, vir hom is dit onrein. Maak die saak wat dit is nie. Iets om oor te dink. Iets om oor te dink. Dis hoekom ons as Christendom so krachteloos is. Dis hoekom het so belangrik is, ons moet gelijkvormig word aan die kruisdood, so die opstandingskracht automatisch begin manifesteer. Selfs in dit wat ons eet. Wow, dis een groote. Dankie Jesus. Dankie Jesus.